Heer. Openbaring is een profetische boek. Dit vertelt dingen wat in die toekomst, vooral in die eindtijd, gaan gebeuren. Dit is een beginpunt en een eindpunt. Het begin bij die uitstorting van die Heilige Geest, die kerkdispensatie of genadedispensatie, 2000 jaar geleden. Dit duur nou al voor 2000 jaar voor die genadedispensatie. Openbaring 1 tot 3 dekt die genadedispensatie. En alles wat van hier af voor en toe beschreven wordt, lee in die toekomst. Dit moet nog gebeuren. Kom ons begin bij hoofdstuk 1. Daar krijg ons die verheerlikte Christus. Hij verskyn aan Johannes, gee om een opdracht. 7 brieven te schrijven. Openbaring 2 en 3. Die 7 brieven aan die 7 gemeentes, die kerk op aarde. Openbaring 4 en 5. Die kerk in die hemel wordt opgenomen in die hemel. Verskyn om die troon van God. Openbaring 6 tot 18. Die groot verdrukking wat op aarde zal plaatsvinden. Die groot verdrukking. En dan Openbaring 19. Die wederkomst van Jezus Christus, die slag van Armageddon. Openbaring 20. Die duizendjarige regering van Jezus op aarde. Openbaring 21 en 22, die eeuwigheid, die toekomstige bedeling, nieuwe hemel, nieuwe aarde, die nieuwe stad, die nieuwe Jeruzalem. Vinnig net weer in prentjies vir jou wys. Dit was in die jaar 95 na Christus, dat Johannes een banneling was op die eiland Patmos, en daar verskyn die Heere Jezus aan hom, Openbaring hoofdstuk 1, en hy sien die Heere Jezus wandel tussen 7 goue kandelare. En een mens kan gerust daar eerste hoofdstuk lees en sien hoe dat Johannes die Heere Jezus sien en hoor wat hy vir hom sê, opdracht vir hom gee om 7 brieven te skryf. Jezus gee hom ook die adres van daar die 7 brieven, want dit is die 7 gemeentes. Openbaring 2 en 3 beskrywe die 7 brieven aan die 7 gemeentes, en hierdie 7 brieven aan die 7 gemeentes was in die eerste plek bedoel vir daar die gemeentes wat destijds aan die westkus van Turkije was. Daar is die eiland Patmos waar Johannes die openbaring ontvang het. En daar die 7 brieven dek die genade of kerkdispensatie, deel die huidige dispensatie van 2000 jaar op in 7 tydperke ook. So in een sin is die brieven ook profetisch van aard. Dit het die genade dispensatie wat zou komen, die 2000 jaar wat zou komen, opgedeel in 7 tydperke. In raai en watter tydperk leef ons vanavond? Die Laodiciëse tyd, in hierdie laaste tydperk van die kerkdispensatie. Dis waar die mense koud en lauw word, waar mense dink hulle is ryk en het verryk geword en het aan niks gebrek nie, maar hulle weet nie, sê die Bybel, dat het juist hulle is wat arm en blind en naak en beklanswaardig is nie, waar die mense lauw geword het. En waar die Heere sê, omdat jy nie koud of warm is nie, gaan ek jou uit my mond uitspieg. So daar die kerk gaan in die groot verdrukking ingespieg word, as ek dit nou recht verduidelik vir jou. Nou, broers en susters, aan die einde van hierdie Laodiciëse tyd, die laaste tydperk, ons weet nie wanneer dit sal wees. Ons voel aan, dat het baie nabij is. Maar dan gaan die Heere Jezus sy kinders kom haal. Openbaring 4 is die kerk, en 5 is die kerk in die hemel. In Openbaring 4 vers 1 en 2 sê Johannes, ek het 'n geopende deur in die hemel gesien, ek het 'n stem met my, soos 'n basuin met my oor spreek, wat sê, kom op hierheen. Dadelijk was Johannes in die hemel, sien hy die troon van God, sien hy die 4 levende wesens, die 24 ouderlinge, die duisende maal 10,000 van engele, beleef hy die aanbiddingssessies in die hemel. Openbaring 4 en 5 vind in die hemel plaas. Aan die einde van Openbaring 5 sien Johannes, daar is een boek in die rechterhand van God, wat met 7 seels verseël is. En dan kom die Heere Jezus uiteindelik aan die einde van Openbaring 5, neem daar die boekrol uit die hand van God, en Openbaring 6 tot 18 dek daar die rol, al die inhoud van Openbaring 6 tot 18, die rooi rol wat binnen in die blauw rol geteken is, Openbaring hoofdstuk 6 tot 18. Dit beskrywe in detail die komende groot verdrukking op aarde. As die 7 seels gebreek word, hardloop daar 4 perde,
as die 7 basuine geblaas word, Openbaring 8 en 9, word daar 7 basuine geblaas. As die, die Openbaring 16, die 7 goue skale uitgegiet word, dit dek die groot verdrukking. 7 seels, 7 basuine, 7 goue skale. En dan aan die einde van hierdie tydperk gaan die Here Jesus terugkom na die wêreld. In Openbaring 19 lees ons vanaf vers 11 dat hy met sy heiliges terug gaan kom en sy voete op die Olyfberg gaan neersit wat buite Jerusalem lê. Die slag van Armageddon in Israel gaan voltrek. Die antichrist en sy leers oorwin en die Here Jesus sal die antichrist en die valse profeet in die verdoemenis sit, daar sal hy in die verdoemenis in die hel. Hy gaan die duivel, die ou draak, bind vir 1000 jaar lank en dan gaan die Here Jesus 1000 jaar lank op aarde regeer. Dit bring ons in die einde van Openbaring 19, Openbaring 20, die letterlike regering van Jesus Christus op aarde 1000 jaar lank. Openbaring 20 vers 11 tot 15 sien Johannes se laaste opstanding uit die dode. Al die goddelose mense wat oor alle tye geleef het en gesterf het, gaan opstaan uit die dode. Hulle gaan voor die troon van God verskyn, die wit troon. Boeke word oopgemaak, mense word geoordeel na wat in die boeke geskryf is volgens hulle werke. 'N ander boek word ook oopgemaak en as het bevind is dat iemand sy naam nie in daardie boek geskryf is nie, die boek van die lewe, dan word hulle in die poel van vuur gewerp. Dit is die hel. Openbaring 20 vers 11 tot 15. En dan Openbaring 21 en 22 beskrywe die volleinding, die nuwe hemel, die nuwe aarde en die nuwe stad, die nuwe Jerusalem. Ek gaan vanaand saam met jou lees uit Openbaring 20. So as jy die Bybel gebring het, kan jy gerust het daar oopmaak by Openbaring hoofstuk 20. Openbaring hoofstuk 20. En ons gaan van vers 1 tot 6 met mekaar saam lees. Johannes sê, en ek het 'n engel uit die hemel sien neerdaal met die sleutel van die afgrond en 'n groot ketting in sy hand. En hy het die draak gegryp, die ou slang wat die duivel en die Satan is. Nee, hier staan het ook, Openbaring 20 vers 2. Wie is die slang? Wie is die draak? Dis die duivel. En hy het hom gebind 1000 jaar lang en hom in die afgrond gegooi en hom toegesluit in het boom verseël, sodat hy die nasies nie meer sou verlei totdat die 1000 jaar volleindig is nie. Daarna moet hy 'n kort tydjie ontbind word. En ek het trone gesien en hulle daarop gaan sit en aan hulle is die oordeel gegee. En ek het die siele gesien van die wat onthoof is oor die getuienis van Jesus en oor die woord van God. En die wat die dier in sy beeld nie aanbid het nie en die merk op hulle voorhoof en op hulle hand nie ontvang het nie. En hulle het geleef, beteken het opgestaan. Hulle is doodgemaak, maar hulle het nou weer geleef, hulle het opgestaan. Daar is 'n opstanding net voor die 1000-jarige vrederyk, al die kinders van God wat in die groot verdrukking om die lewe gebring is. En hulle het geleef en as konings regeer, saam met Christus, 1000 jaar lang. Die ander dode het nie herlewe totdat die 1000 jaar volleindig was nie. Dit is die eerste opstanding. Salig en heilig is hy wat deel het aan die eerste opstanding. Aan oor hulle die tweede dood geen mag nie. Maar hulle sal priesters van God en van Christus wees en sal saam met hom as konings regeer 1000 jaar lang. Tot sover lees ons saam uit die woord van die Here. Ek vestig net weer u aandag op hierdie twee verse wat ons saam gelees het, net hierdie woorde uit vers 4, en hulle het geleef en as konings regeer, saam met Christus, 1000 jaar lang, vers 6, en sal saam met hom as konings regeer, 1000 jaar lang. En ek wil vanavond met jou praat oor hierdie opwindende thema, die komende 1000-jarige regering van Jesus Christus op aarde. Dit word ook genoem die 1000-jarige vrederyk. Nou daar is baie min dinge om oor opgewonde te raak in die wêreld waar ons lewe. Want toestande op aarde versleg by die dag.
is u nie ook al keelvol vir al die misdaad en al die korrupsie, al die geweld, die moord, die roof, die verkrachtings, die mensenhandel, die kindermolesterings, die wanbestuur, die induie stort van infrastrukture, reg deur die land en ook deur die wêreld, die afwesigheid van reg en geregtigheid. En as 'n mens die internasionale nuus volg, en jy sien wat in die wêreld aan die gang is, al die chaos, soos Jesus sê, daar sal benoudheid van nasies wees, en hulle radeloosheid, en is precies wat ons in ons dag belewe. Daar is oorloë en aardbewings en pestsiektes en hongersnode en natuurrampe en dit neem ongekende afmetings aan. En as jy daarmee saamlees wat die Bybel voorspel, dat het nog bietjie slechter sal gaan in die eindtyd. Let op wat sê Paulus in 2 Timoteus 3 vers 1 tot 4. Maar weet dit, dat daar in die laaste tye, laaste dae, swaar tye sal kom. Want die mense sal liefhebbers van hulle self wees, geldgieriges, grootpraters, trotsaards, lasteraars, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar, onheilig, sonder natuurlike liefde, onversoenlik, kwaadsprekers, bandeloos, wreed, sonder liefde vir die goeie, verraaiers, roekeloos, verwaand, meer liefhebbers van genot as liefhebbers van God. Dis die toestande wat op aarde sal heers in die laaste dae. Ja, dit gaan nog donkerder word, maar ek het vanaand baie, baie goeie nuus vir u. Toestande op aarde gaan uiteindelik verander. Daar gaan 'n totale nuwe wonderlike tydperk op aarde aanbreek na die wederkoms van die Here Jesus. En dit word genoem die duisendjarige vrederyk. En vanaand wil ek blaas op hierdie silwer trompet van Godse liefde. God het wonderlike dinge vir ons in die toekoms vastgelê en vir ons weggebere. Die helfte is ons daarvan nog nooit vertel nie. Maar daar kom 'n goue bedeling oor hierdie aardbol uiteindelik aan die einde. En ek wil 'n klompie punte vanaand met jou deel. Die eerste ene is, Jesus kom om op aarde te regeer. Ja, vriende, ek vertel jou dit vanaand, Jesus, die groot vredevors, hy gaan uit die hemele terugkom by sy wederkoms, en hy gaan op aarde regeer. En dit vul ons harte met hoop en met verwagting. Vir die kinders van die Here word daar iets baie besonders weggelê in die toekoms. Dit sal 'n tyd wees van algehele ongekende vrede, voorspoed, vrugbaarheid, blydskap, vreugde op aarde. Die Nuwe Testamentiese en Ou Testamentiese profete het na hierdie tydperk verwys. Die Here Jesus Christus self het hieroor gepraat, daarvan melding gemaak. En deur die eeuwe heen het die kinders van God dit verwag. Daar kom 'n duisendjarige regering van Jesus op aarde. In die teologiese wêreld noem ons hierdie leerstuk giliasme, die leer van giliasme. Hierdie woord giliasme kom van die Griekse woord gilioi en dit beteken 'n tydperk van 1000 jaar. Nou, wat leer die leer van giliasme? Wel, dit leer dat Jesus na sy wederkoms 1000 jaar op aarde sal regeer. En ek wil weer sê letterlike 1000 jaar. Dit leer dat daar 'n opstanding van regverdiges, kyk mooi, 'n opstanding van regverdiges voor die 1000-jarige vrederyk sal wees, en 'n opstanding van goddeloses na die 1000-jarige vrederyk sal wees. Dit leer dat die duivel vir daardie 1000 jaar gebind sal wees, sodat hy nie mense op die aarde enigsins kan verlei nie.
En dit leer dat dit 'n ongekende tydperk van vrede en voorspoed en veiligheid en vrugbaarheid op die aarde sal wees. Prachtige liedere is al in die verlede oor hierdie komende duisendjarige vrederyk geskrywe, getoonset en gesing. Baie van hulle. Een van die bekendes, een van die mooistes is die lied Joy to the World. Waaroor gaan hierdie lied, het jy al probeer agterkom? Dit gaan oor Jesus wat gaan kom en letterlik op aarde sal regeer en dat daar vrugbaarheid en vrede op aarde sal wees. Kom ek lees vir jou die woorde. Joy to the world, the Lord has come. Let earth receive her king. Let every heart prepare him room and heaven and angels sing. And heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ, while fields and floods, rocks, hills and plains repeat the sounding joy. No more let sins, no more let sins and sorrows grow, nor thorns infest the ground. He comes to make his blessings flow far as the curse is found. He rules the world with truth and grace. He makes the nations prove the glories of his righteousness and wonders of his love. Talle kinders van God sien uit na hierdie wonderlike bedeling op aarde. Maar ek wil tweedens met jou praat oor die verskillende voorspellings in die Bybel. Nie allemaal nie, daar is te veel. Net sommige wat hierdie tydperk voorspel het wat gaan kom. Nou ons het nou vanavond juist gelees in Openbaring hoofdstuk 20 vers 1 tot 10. En in hierdie 10 verse word daar 6 keer gepraat van 1000 jaar. 1000 jaar lank sal saam met hom as konings en priesters regeer 1000 jaar lank. En daar word 6 keer na verwys. Is 'n baie sterk Bybelse begronding dat Christus gaan kom en dat sy kinders saam met hom sal regeer 1000 jaar lank. Maar ek wil julle neem na baie besondere aankondiging. Dit is eintlik ook 'n profesie. Dit is gedoen deur 'n engel. En jy lees dit in die Bybel. Dit is die engel wat aan Maria verskyn het en vir haar gesê het sy gaan swanger word. Hy het eintlik voorspel wat met haar gaan gebeur. Kyk net 'n bietjie wat sê hierdie engel vir haar. En die engel sê vir Maria: "Moenie vrees nie, Maria, want jy het genade by God gevind. En kyk wat voorspel hy. Jy gaan swanger word. Jy gaan 'n seun baar. Jy moet hom Jesus noem. Hy sal die seun van die Allerhoogste genoem word. En die Here God sal aan hom die troon van sy vader Dawid gee. En hy sal koning wees oor die huis van Dawid, oor die huis van Jakob tot in ewigheid. Aan sy koninkryk sal geen einde kom nie." Daar word 'n hele klompie dinge in hierdie vers voorspel. Sommige van dit het al plaasgevind. Dit het al gebeur. Wat het gebeur? Maria het toe swanger geword. Sy het toe 'n seun gebaar. En weet jy wat sy het hom toe Jesus genoem? En hy was groot. En hy is die seun van die Allerhoogste genoem. Ses, die Here sal aan hom die troon van sy vader Dawid gee en hy sal koning wees. Het dit toe gebeur? Nee. Want Dawid se troon is nie in die hemel waar Jesus nou is. Dawid se troon was in Jerusalem op aarde en die Here Jesus gaan uit die hemel kom en soos wat hierdie profesie sê, hy gaan op die troon van sy vader Dawid sit. Dit het tot vanaand toe nog nie gebeur nie, maar glo my, dis nie ver nie. Dit sal gebeur, want die woord van die Here is waar. En die Here is wakker oor sy woord om dit te volbring. Jesus kom om as koning op aarde te regeer. Wat 'n wonderlike boodskap van hoop. Hierdie man Jesus wat kindertjies op sy skoot getel het en wat gesê het, laat die kindertjies na my toe kom en verhinder hulle nie.
hierdie man wat hongerige skare gevoed het met brood en vis, duisende mense gevoed het met brood en vis. Hierdie mense wat jam, hierdie man wat jammer gevoel het vir die siek mense, innig jammer, sê die Bybel, het hy siek mense gekry, en hy het sy hande op hulle gelê en hulle gesond gemaak. Sal dit nie wonderlik wees om so 'n man as koning te hê nie, 'n man wat sy lewe vir ons afgelê het op die kruis van Golgotha, en in jou en my plek gesterf het, en die sondes waarvoor ons die straf in die hel moes gaan dra, het hy op die kruis in ons plek vir ons gedra, en skenk hy ons saligheid, vergifnis, absoluut verniet. Sal het nie wonderlik wees, om so 'n koning te hê nie. Maranatha, kom Here Jesus. Ons is moeg vir die konings van die aarde, en wat hulle alles aanvang. Daar is 'n derde saak wat ek met u wil bespreek, en dit handel oor wat die kerkvaders geleer het omtrent hierdie duisendjarige vrederyk. Nou, ek weet nie of jy besef wie die kerkvaders is nie. Kyk, Jesus het mense geroep en hulle opgeleid het was die disippels eers en toe word hulle apostels. Mense wat direkte opleiding by Jesus gehad het. Hulle het vir ons die Nuwe Testamentiese leer geskryf en deurgegee. Maar dan het hierdie apostels ook elkeen disippels gehad. En hulle het hulle weer opgelei. En hierdie apostelse eie disippels is die kerkvaders genoem. Hulle het hier gelewe in die eerste helfte van die tweede eeuw. So 100 tot 150, 200 na Christus. En van hulle het opleiding gehad by die apostels. So wat het daai mense geleer? Hulle het baie naby geleef aan die mense wat Jesus self gehoor praat het, en hulle het Jesus se woorde aan hierdie mense persoonlik oorgedra. Dis die kerkvaders, hulle het geskryf oor die Christelike leer, baie facette van die Christelike leer. Is altyd baie goed om ook na hulle leer te gaan kyk. Nie altyd sal alles saamstem met die woord nie, en jy moet altyd die woord hê om dit te toets, jy moet die woord ken om te toets wat mense sê. Maar wat het hulle geleer oor hierdie duisendjarige vrederyk wat gaan kom? Wel, ek moet vir jou sê, giliasme, die leer van die duisendjarige vrederyk, is nie 'n dwaal leer wat so ongesiens by die agterdeur van die kerk ingesluip het en toe skielik geleer word nie. Nee. Hierdie leer het sy grond in die Ou Testament en in die Nuwe Testament uit die mond van die Here Jesus self en in die apostelse geskrifte en in die kerkvaderse geskrifte. Kyk 'n bietjie wat het een van die kerkvaders gesê, Papias. Hy was die biskop van Smyrna, so in die jare 100 tot 150 na Christus het hy geskrywe. Hy het in die eerste helfte van die tweede eeuw gelewe, hy was 'n leerling van die apostel Johannes. So hy het by die man geleer wat die boek Openbaring geskryf het. Hy was 'n leerling van die boek Openbaring van die apostel Johannes. Daar moet dus deeglik kennis geneem word van Papias se opvatting omtrent giliasme. En nou haal ek vir jou aan wat het Papias gesê. Papias het op gesag van Johannes geleer dat daar 'n opstanding van die dode op dat daar na die opstanding van die dode op aarde 'n koninkryk van Christus sal wees wat 1000 jaar lank sal duur. En dan sal Jesus liggaamlik as koning op die troon sit. Op aarde sal wonderlike vrugbaarheid geopenbaar word, te midde van ongekende voorspoed sal Christus met sy heiliges regeer. En Papias was nie die enigste nie, ek het nie nou tyd om almal se aanhalings vir u te gee nie, ek het dit alles in my besit. Polycarpus het dit geleer, Ireneus het dit geleer, Justinus Martyr, Tertullianus, Cyprianus het dit alles geleer, precies dit wat Papias hier sê, dat daar letterlike duisendjarige regering gaan kom, en die skafhertsog en Encyclopedie het die volgende gesê oor hierdie leer van giliasme. Die algemene beskouing van die kerkvaders was dat die Here sou verskyn aan die eind van die 6de millennium en dat die 7de millennium die 1000-jarige koninkryk van Christus sou wees.
Dus een leer wat in die Oud Testament al geleer is, in die Nieuwe Testament onderstreep is, die die kerkvaders geleer is. Dit is een ou Bijbelse waarheid. Die ou tyding. Als je dit nog niet gehoor het nie, dan was die dienstknechte van God wat die woord aan jou moest verkondig, ontrouw om die volle waarheid van jou te leer. Ek wil die vierde gedachte met jou deel. Watter stad sal die hoofstad van Jesus' koninkryk wees? Almal kan dit raai. Natuurlijk sal dit Jerusalem wees. Maar kom ons kyk wat sê die Bybel in Sagaria 8 vers 3. So sê die Here, ek keer terug, die Here kom weer, ek keer terug en sal midde in Jerusalem woon en Jerusalem sal genoem word die stad van trouw. Kyk een bykie wat sê Jeremia 3 vers 17. En in die tyd sal Jerusalem genoem word die troon van die Here, want Jesus kom op die troon van sy vader David sit. En Jerusalem is die plek wat wereldwijd as hoofstad sal dien. Die plek waar die Heer Jesus so wreed gemartel is. Ek sal nooit vergeet die heel eerste keer toe ek Israel besoek het en ons so teen skemeraand net voor donker Jerusalem nader en ek vir die eerste keer die mure sien wat om jou stad gebou is en die gids met die microfoon in die bus vir ons sê, ladies and gentlemen, welcome to the number one capital of the world. Welkom by die nummer 1 hoofstad van die wereld. Dis 'n algemene uitspraak as jy in Israel is. Dit is die nummer 1 hoofstad van die wereld. Wat bedoel hulle? Daar gaan 'n ryk kom, 'n vrederyk kom, waarin die Messias as koning sal regeer en hy gaan in Jerusalem as hoofstad regeer. Die plek waar Jesus so wreed verneder is, waar hy op gespuug is, geslaan is, waar hy aan die kruishout vastgenaal is, nakend, daar die selfe plek waar hy so verneder is, daar gaan God om verhoog en om 'n naam gee, wat bo elke naam is, en hy sal as koning in die hoofstad Jerusalem regeer. Hoe wyd sal die grense van Jesus' koninkryk wees? Oor watter land of lande sal die Heere Jesus regeer? Wel, ek lees vir jou 'n paar verse, hier is hulle, Sagaria 14 vers 9, en die Heere sal koning wees oor die hele aarde. Psalm 72 vers 8, en hy sal heers van see tot see, en van die rivier. Nou as jy wil weet wat rivier is, die rivier, dan lees jy Sagaria 9 vers 10, is die Eufrat rivier. Van die rivier tot by die eindes van die aarde. Let op, alle volke, die hele mensdom, sal onder die gesag van die Here Jesus Christus wees. Hy sal heers oor die hele aarde, van see tot see, van die rivier tot by die eindes van die aarde. Ons lees in die boek Daniel hoofstuk 7 vers 14, en aan hom is gegee heerskappy en eer en koningskap en al die volke en nasies en tale het hom vereer. Dis hierdie vooruitskouing, die voorspelling van die dinge wat hulle sien wat gaan kom. Daar is 'n baie bekende tekst wat ons allemaal altyd maar aanhaal, Paulus' woorde, en het is in Filippense hoofstuk 2 vers 10 en 11, en daar staan dat God die Heere Jesus sal verhoog en om 'n naam gee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van die wat op in die hemel, die wat op die aarde en die wat onder die aarde is, en elke tong sal bely dat Jesus Christus die Heere is tot heerlikheid van Christus. As jy eerlik met die woord omgaan, is hierdie vers nog nooit in sy volle omvang vervul nie. Daar was nog nooit 'n tyd dat almal hulle knie voor Jesus gebuig het en hom vereer het as hulle koning. En elke tong
hom bely het as die Here nie. Nog nooit so 'n tyd nie. Maar glo my, daar gaan so 'n tyd kom, dat elke volk en stam en taal en nasie, almal, gaan buig voor hierdie komende koning, wat in Jerusalem gaan kom sit, wereldwijd gaan kom regeer. En van oor die hele wereld sal elke volk een afvaardiging stuur namens hulle nasie, om te gaan buig voor die koning wat in Jerusalem sit, en om te aanbid en hulle loyaliteit aan hierdie koning te bewys. Ek wil veel vers lees uit Sagaria 14 vers 6 daar staan. En almal wat oorgebly het uit al die nasies wat teen Jerusalem aangekom het. Wie is hulle? Dis die mense wat oorgebly het na die slag van Armageddon en vooral die geredde mense wat bly lewe tot daarin oorgebly. Hulle gaan oor in die duisendjarige vrede. Hulle bly in verskillende werelddele, né? En die Bybel sê, en almal wat oorgebly het uit al die nasies wat teen Jerusalem aangekom het, sal jaar na jaar optrek om te aanbid voor die koning, die Here van die leerskare, en om die huttefeest te vier. Luister mooi, ek lees verder. En wie uit die geslagte van die aarde nie na Jerusalem optrek om voor die koning, die Here van die leerskare te aanbid nie, hulle sal geen reën kry nie. So in hierdie duisendjarige vrederyk van al die nasies hulle afgevaardigde stuur. Maar die oukies wat opslip en wat sê, ach nie, ons gaan al elke jaar, weet, duisend jaar moet ons dit gaan doen. Ons gaan nie hierdie jaar nie. Daar jaar kry hulle land geen meer. Dis wat die woord sê. Daar is vandag 'n Christen ambassade in Jerusalem. En glo my, die Christen ambassade glo wat in Jerusalem is, dat daar 'n letterlike duisendjarige ryk van Christus sal kom. Hulle glo dat Jerusalem die hoofstad sal wees van daardie ryk, dat Jesus as koning daar gekroon sal word, dat hy oor die hele wêreld sal regeer. En weet jy wat maak hierdie Christen ambassade nou al vir baie jare? Elke jaar met die loofhuttefees, so September, Oktober maand, dan nooi die Christen ambassade Christene van reg oor die wêreld. Wanneer die Israëli's hulle loofhuttefees vier, dan vra die Christen ambassade vir Christene, kom ons vier dit saam met hulle. En elke jaar is daar 'n groot optrek na Jerusalem. Weet jy, dit gebeur nou al. En daar is letterlik duisende Christene wat saam met die Israëli's die loofhuttefees vier. Dit word alles gedoen onder die organisasie van die Christen ambassade in Israël. Waarom doen hulle dit? Wel, hulle antwoord en hulle sê, om die volke van die aarde gewoon te maak aan dit wat in die duisendjarige vrederyk gaan gebeur, dat elke nasie elke jaar 'n afvaardiging moet stuur na Jerusalem om voor die koning van alle konings daar te gaan aanbid. Voorbereidings hiervoor is nou al in die wêreld. Dit gebeur nou al jaarliks en dit gaan net 'n gewoonte wees wat oorgedra word in die duisendjarige vrederyk. Maar ja, Jesus gaan 'n koning wees en ons wonder dadelik, en is die 6de punt, watter tipe regeringsvorm sal op aarde geld? Daar is allerhande regeringsvorme vandag op aarde. Daar is 'n monargie, daar is 'n hiërargie, daar is 'n demokrasie en daar is 'n autokrasie, en jy kry hierdie soort regerings in die hele wêreld. Maar nie een van hulle sal Jesus se regeringsvorm wees nie. Nee. Dit sal wees, onthou die woord, 'n teokrasie, verskoon my, om te praat ek nou verkeerd. 'N teokrasie. Die woord teo of theos in die Grieks beteken God. En teokrasie beteken God regeer deur Jesus Christus, wat ook God is, op aarde. God regeer op aarde. En broeders en susters, daar is 'n psalm, 'n messiaanse psalm,
wat hier die regeringsvorm besing, het jy dit geweet? Het jy dit gelees? Weet jy waaroor gaan dit? Psalm 47, kyk een bykie, vers 8 en 9. Want God is koning oor die hele aarde. Theokraties. Psalm sing met een onderwijzer. God regeer oor die nasies. God sit op sy heilige troon. God sit op die troon deur Jesus Christus. Hy is ook God. Dis 'n theokratiese regeringsvorm. En daarom sal die wêreld baie anders wees as wat het nou in hierdie tyd en hierdie bedeling op aarde is. Maar elke land, elke koninkryk het sy wette. Watter wette, dis die sewende punt, watter wette sal op aarde geld gedurende hierdie tydperk van duisendjarige regering van Christus? Wel, dit sal natuurlik Godse wette wees. Wette wat God voorskryf, wat hy maak. Die Heere God het al in die verlede uit die hemele wette voorgeskryf vir mense op aarde. Moses het die 10 kliptafels gaan ontvang op die berg Sinai by God self. God het dit met sy eie vinger geskryf, gaan lees jou Bybel, dit staan net so. So God het uit die hemele wette voorsien vir mense op aarde. En in die Nuwe Testament het die Heere Jesus telkens beginsels vastgelê wat hy wil hê mense moet volgens lewe. Onder andere het hy hierdie wonderlike stel reels in die bergpredikasie vastgelê, Matteus 5 tot 7, die beste preek wat ooit te alle tye gepreek is of ooit gepreek sal word, die bergpredikasie. En daar het die Heere Jesus wette neergelê. Ons noem het nie wette nie, ons praat maar van beginsels neergelê. En sekerlik sal daar die beginsels, en die beginsels van die Nuwe Testament, die beginsels van die woord van God, sal geld in die duisendjarige vrederyk. En die nasies sal dit geleer word. Jy moet mooi hoor wat ek vanaand sê. Godse wette gaan aan elke volk op aarde geleer word, sodat hulle precies weet, wat wil die koning in Jerusalem hê? Hoe wil hy hê ons moet op aarde lewe? Kyk 'n bietjie na hierdie vers, Jesaja 2 vers 3. En baie volke sal heen gaan en sê, kom, laat ons optrek na die berg van die Here. En dis nou die Olyfberg by Jerusalem. Na die huis van God, die God van Jakob. Dis die tempel wat in Jerusalem sal staan in die vrederyk. Dat hy ons sy wee kan leer en ons in sy paaie kan wandel. Hoor wat sê, want uit Sion, dis Jerusalem, sal die wet uitgaan en die woord van die Here uit Jerusalem. En ons leer dat almal kennis sal hê. Kyk na hierdie vers, Jesaja 11 vers 9. Die aarde sal vol wees van die kennis van die Here, soos die waters die seebodem oordek. Daar is sal niemand wees wat sê, ek het nie geweet nie. Almal gaan precies weet. En weet jy, hulle gaan buig voor daardie wette. Ek wil graag vir jou hierdie wonderlike tekst te lees, Jesaja Jeremia 3 vers 17. En daar staan, in die tyd sal hulle Jerusalem noem die troon van die Here, en al die nasies sal daarin saamkom vanweer die naam van die Here in Jerusalem, en hulle sal nie meer, hoor hier, nie meer wandel in die verharding van hulle bose hart nie. Vandag wandel mense in die verharding van hulle bose harte. Hulle doen soos hulle wil. Niemand moet hulle voorskryf nie. Selfs nie die wette van die land. Want mense leef in die verharding van een sondige en een bose hart. Maar daar die dag, sê die Here, niemand sal wandel in die verharding van hulle bose hart. In Psalm 67 vers 8 sê, en al die nasies van die aarde sal hom vrees. Hulle sal hom met die hoofletter, dis Jesus, vereer. Elke knie sal buig, elke tong sal bely dat hy die Here is. Jy sien, die wette van God sal in Jerusalem gepasseer word en van daar af
oor die hele wereld geproklameer word en die mensdom sal graag in daardie wette wil wandel. Hulle sal dit wil gehoorsaam, hulle sal gretig wees om daardie wette te onderhou. Hulle sal buig onder die gesag, hulle sal gehoorsaam daaraan lewe. Ek kom sê jou, daar kom 'n wonderlike tyd oor die aarde. Ek blaas op die silwer trompet van Godse liefde vir dit wat hy vir sy kinders op aarde nog weggelê het. Vrede en geregtigheid en heiligheid. 'N heerlike tyd. Die lieflikheid van die Here onsse God sal oor ons wees. Die agste punt, en ek dink dis die laaste uit onder afdelings. Dit sal 'n tyd van algehele vrede wees. En veral vrede oor onder drie fasette. Nommer 1, vrede onder die nasies, tussen die volke. En 2, vrugbaarheid in die natuur. En 3, vrede in die diereryk. Laat my oor elkeen van hulle ietsie vir jou sê. Vrede onder die nasies. Weet jy wat gebeur daar vandag op die wêreld? Waarom woel die nasies? Bedink die volke nietige dinge? Julle begeer en julle het nie, julle pleeg moord en is na ywerig en julle kan niks verkry nie. Julle veg en maak oorlog. Jesus het gesê, soos wat het in die dae van Noag was, so sal het in die eindtyd wees. Hoe was het in die dae van Noag? Genesis 6 vers 11. Maar die aarde was verdorwe voor die aangesig van God. En die aarde was vol geweld. En dit beskryf die toestand vanaand op aarde. Daar is nie vrede nie. Mense is naywerig op mekaar. Die een nasie belieg en bedrieg die ander een. Daar is terroriste aanvalle. Daar is allerhande naywer onder die volke. Maar daar gaan 'n tyd kom dat die goeters agtergelê sal word. En hulle sal van hulle swaarde pikke smee en van hulle spiese snoeimesse. Nie meer sal nasie teen nasie die swaard ophef nie. Nie meer sal hulle leer om oorlog te voer nie. Micha 4 vers 3. My vriend, daar kom 'n tyd dat daar geen weermagte op aarde sal bestaan nie. Nasies gaan dit nie nodig hê. Jy gaan nie opgeroep word vir militêre diens en opgelei word om 'n soldaat te wees nie, want dit gaan nie meer nodig wees nie. Jy sal nie die gemarseer van troepe sien nie. Jy sal nie die gebulder van kanonne hoor nie. Jy sal nie die gekletter van die AK-47s masjiengewere kan hoor meer nie. Die gedreun van gevaarlike bomwerpers sal nie meer gehoor en gesien word nie. Daar sal nie meer oorlog wees nie. En al die fabrieke wat oorlogswapens maak, gaan omgeskakel word. Wat gaan hulle nou maak? Die Bybel sê hulle gaan van hulle swaarde pikke smee, van hulle spiese snoeimesse. Hulle gaan implemente maak om die aarde te bewerk. Gaan nou daaroor praat, want die aarde gaan vrugbaar wees. Algehele vrede onder die nasies. Daarom word die vrederyk genoem, die duisendjarige vrederyk van die vredevors Jesus Christus. Alleen wanneer hy op aarde beheer oorneem, dis wanneer daar vrede op aarde sal wees. Maar in die tweede instantie, vrugbaarheid in die natuur, sommige praat van vrede in die natuur. Jy weet die aarde se plante groei en sy vrugbaarheid sal weer terugkeer soos dat het was in die tuin van Eden, voor die sondeval plaasgevind het. Onthou, toe Adam en Eva, of moet ek sê Eva en Adam, gesondig het in die tuin van Eden, ongehoorsaam was aan God, het daar 'n sondevloek gekom, nie net oor die mense nie, maar ook oor die natuur. Die natuur was aanvanklik perfek deur God geskape, die tuin van Eden. Hulle het alles wat hulle nodig gehad het om te lewe gehad. Voedsel, alles wat hulle nodig gehad het. En toe kom die sondeval en het bring 'n vloek oor die natuur. En toe begin die mense se stryd met die aarde. Kyk na hierdie woorde, Genesis 3 vers 17 tot 19.
vervloek is die aarde om jou ontwil, dis om Adam en Eva se ontwil. Met moeite sal jy daarvan eet al die dae van jou lewe. Ook sal het vir jou dorings en distels voortbring en jy sal die plante van die veld eet en in die sweet van jou aangezicht sal jy brood eet totdat jy terugkeer na die aarde. Vir die afgelope 6000 jaar soeg en sweet die mense op aarde om hulle voedsel uit die grond te kry, om 'n bestaan te maak. Want daar is 'n vloek oor die aarde wat met die sondeval oor die aarde gekom het. Maar die Here gaan, as hy weer kom om op aarde te regeer, hierdie vloek van die sondeval ophef. Ophef, my liewe broers en susters. Hy sal hierdie vloek wegneem en die aarde sal weer tot sy eertydse vrugbaarheid terugkeer, soos in die tuin van Eden. In die Nuwe Testament het ons 'n duidelike beeld hiervan dat Paulus sê die aarde smag om van hierdie vloek ontsla te raak. Het jy dit al gelees? Het jy Bybel? Lees jy dit? Romeine hoofstuk 8. Romeine hoofstuk 8 vers 19 tot 21. Ek lees dit vir jou. Want die skepping wag met reikhalsende verlange op die openbaarmaking van die kinders van God. Nou hierdie gebeurtenis van die openbaarmaking van die kinders van God is wanneer Jesus met sy kinders op die aarde toe terugkom. Dis die heel eerste keer dat jy al die kinders van God van die genade dispensasie en waarskynlik ook wat in die groot verdrukking gered is, almal by mekaar sal sien, die heel eerste keer. Dit is die openbaring van die kinders van God. Hy sê die skepping wag met reikhalsende verlange op die openbaarmaking van die kinders van God. Dis op die wederkoms van Christus en sy kinders saam met hom. Want die skepping is aan nietigheid onderworpe, nie gewillig nie. Die vloek wat oor hom kom, die skepping wil nie daaronder bestaan nie. Maar terwille van hom wat het onderwerp het in die hoop dat die skepping self vrygemaak sal word van die slavernij van die verganklikheid tot die vryheid van die heerlikheid van die kinders van God, want ons weet dat die hele skepping te same sug en te same in barensnood is tot nou toe. Daar is 'n vloek op die aarde oor die natuur. Daar is dorings en distels wat groei. Daar is onvrugbaarheid op hierdie aarde. Dis onder hierdie vloek van die sondeval. Maar die profesieë van die Bybel voorspel dat wanneer die Here Jesus kom, hierdie vloek opgehef sal word. Ek lees jou Esegiel 34 vers 26 en 27 en ek sal die stortreens laat val op sy tyd. Stortreens van seën sal het wees en die bome van die veld sal hulle vrugte dra en die land sal sy opbrengs gee en hulle sal veilig wees in hulle land. Wanneer die Here Jesus kom, dan gaan hierdie aarde vry wees van die vloek. Die reens kom op die regte tyd en die aarde sal vrugbaar wees. Broers en susters, iemand mag vra nou, wat van al die doornbome wat dan bestaan? Want dit is ook 'n gevolg van die sonneval. Wel, die Bybel sê vir 'n doornboom sal 'n sipres opgaan. Hy gesterf, dan kom maar aan 'n boom en is 'n sipres in sy plek. En wat van die distels? Vir die distels, dis die dorings, sal 'n mirteboom opgaan. Jesaja 55 vers 11. En iemand anders dink en sê die woestyne op die aarde word al groter. Wat van al hierdie dorre woestyne? Wel, kyk wat sê die Bybel. Die woestyn en die dorland sal bly wees en die wildernis sal juig en bloei soos 'n narsing. Die Here gaan voorsien. Daar gaan water weer wees. Daar gaan reën oor die woestyne, daar gaan saaitjies ontkiem en het gaan bloei soos 'n narsing, geen woestyne meer nie. En wat van al die hongersnode en die voedselskaarste? Kyk wat sê die woord. Dan sal die dorsvloere vol koring wees en die parskuipe van mos en olie oorloop. En ek sal vergoed, sê die Here. Onthou die laaste 7 jaar gaan daar bykans nie reën op aarde val, dis nou voordat die Here kom,
en voor die duizendjarige Frederik. Hier gaan een verschrikkelijke benauwde tijd op aarde wees, met allerhande oordelen en pesten en plagen wat die Heere uit die hemel gaan stuur. Ek het nog niet daarover kon praten in die reeks nie, maar dit is in die boek, dit is in die DVD reeks. Maar die Heere gaan hierdie tydperk vergoed, hy gaan 1000 jaar van vrugbaarheid geven. Ek sal vergoed, so ken ons God. Hy vergoed altyd. Hy vergoed altyd. Luister na die woorde van hierdie Messiaanse psalm, in psalm 67 vers 4, in die context van hierdie 1000-jarige vrugbare aarde. Kyk na die psalm, my vriend. Die volke sal u loof, o God, die volke allemaal saam sal u loof. Die nasie sal bly wees en jubel, omdat u die volke op die aarde regverdig oordeel en die nasies op die aarde lei. Die volke sal u loof, o God, die volke allemaal saam. Die aarde het sy opbrengs gelever, God onze God sal ons sien, God sal ons sien en al die eindes van die aarde sal om vrees. Daaroor sê ek net, halleluja, vir hierdie tyd wat gaan kom. Vrede onder die nasies, vrede en vrugbaarheid in die natuur, derdens vrede in die diereryk. Vrede in die diereryk, in die tuin van Eden, voor die sondeval gekom het, was daar harmonie tussen mens en diere, tussen die diere en mense, tussen diere en diere. Hulle het mekaar nie doodgemaak nie. Vandag moet ons wildtuine afkamp of die mense maak al die diere dood. En daar is bedreiging van sekere species. Want mens en dier jag op mekaar. Dieren maak mense dood. Mense maak dieren dood. In die sondeval het al hierdie wonderlijke verhoudings kom vertroebel, kom belemmer. Maar het was aanvankelijk nie so nie. Want die Heere God het vir Adam gesê, hy moet die dieren name gee. En kan jy nou dink net jou bietjie indink hoe dit gebeur? Nou moet dit oplet, het was voordat Eva gemaakt is. Want as Eva gemaakt is, voordat Adam en die dieren die name gegeet, het hulle tot vandag toe nog oor sekere name gestryd. Maar ek kan my voorstel dat Adam so aan olifant gevat het, en gesê, wat gaan ons jou noem, ou grote? Olifant, hier in sy hart gewerk, in die leeuw sy hare gestreel het. Hulle het nie vijande gewees, hulle het mekaar doodgemaak, nie? Aan die jagluiperd en die bokke gevat. Hulle was deel van die bestaan op aarde. Dit was so natuurlik soos asemhaal. Vrede tussen mense en diere. Vrede tussen diere en diere. Maar toe kom die sondeval. En het versier al hierdie verhoudings. Mense maak die diere dood, diere maak diere dood, diere maak mense dood. Maar dit gaan weer herstel word. Wanneer Jesus terugkom as koning, dan gaan hy al hierdie wanverhoudings regmaak. Daar was een tyd op aarde, dit was voor die sondeval, dat dinge reg was tussen mense en mense, en mense en diere en diere en mense en diere en diere. Daar was so'n tyd. Dit het letterlik op aarde gebeur. As jy vandag in die natuur kom, moet jy net weet, dis onnatuurlike goed wat ek sien, want dis alles onder een sondeval. Ja, my vriend. Maar as die Heere Jesus terugkom, kyk wat voorspel die profeet, dan wy die wolf by die lam, en die luiperd gaan lê by die bokkie, en die kalf en die jong leeuw en die vetgemaakte vee by mekaar, en een klein seentjie sal hulle aanja, en die koei en die beerin wy, en die kleintjies lê by mekaar, en die leeuw eet strooi soos 'n os, en die suigeling steek sy hand uit na die gat van 'n adder, die gespeende kind steek sy hand uit in die kuil van die basilisk, hulle sal geen kwaad doen, of verderf aanrig op my heilige berg nie, Esegiël hoofstuk 34 vers 25, en ek sal 'n verbond van vrede met hulle sluit, en die wilde diere uit die land laat verdwyn, en hulle sal veilig bly in die woestyn en slaap in die bosse. O, my liewe broeders en susters, wat het die Heere nie vir ons weggebere
wat daar in die toekoms gaan wees nie. Sê vir my eerlik, verlang jy nie na so'n situasie op aarde nie? Verlang jy nie vanaand na daar die koninkryk waarvan die Heere Jesus praat nie en waarvan die Bybel praat nie? Toe die Heere aan Johannes al hierdie dinge openbaar op Patmos, het die Heere vir hom uiteindelik gesê, die volgende woorde gesê, hy wat het getuig sê, ja, ek kom gauw. En toe sê Johannes, amen, ja, kom Heere Jesus. En dit is die versmachting van ons harte, die verlange, dat die Heere Jesus uit die hemel sal kom, en uiteindelik sy koninkryk op aarde kom oprig. Ek sluit af, lieve broers en susters, daar is 'n baie bekende gebed wat die Heere Jesus geleer het, ons moet bid. En sekerlik ken jy dit van skooltyd kinder, of van kindsbeen af. Onse Vader, wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Dat daar 'n koninkryk sal kom uit die hemel, dat het so sal wees op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Jy kan sien hoe smag mense en hoe hulle in stryd met die natuur om brood te verdien. Die Heere leer om te bid, gee ons ons brood en in die vrederyk gaan die Heere die aarde speciaal vrugbaar maak, vir allemaal genoeg brood gee. En jy kan die Onse Vader gebed bid met hierdie tydperk in gedagte. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied op aarde, soos in die hemel. Dit gaan letterlik so wees. Ek wil afsluit, broeders en susters. Wil jy ook graag hierdie koninkryk bereik? Wil jy ook graag so 'n koninkryk bewoon? Daar is net een voorwaarde, net een. En jy moet sorg dat jy daaraan voldoen. Kyk, die Heere Jesus sê dit in Johannes 3 vers 3. As iemand nie weer gebore word nie, kan hy, kyk waar wys ek, kan hy die koninkryk van God nie sien. As iemand nie weer gebore word nie, sal hy nooit die koninkryk van God sien. Wat staan nog ingaan? En my vriende, ons kom by 'n allerbelangrike saak. En dit is die saak van ons wedergeboorte. Johannes, of liever Jesus, het vir Nicodemus gesê, en hy was 'n predikant, ek sê vir jou, het Jesus hom gesê. Gaan lees hy woorde, ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word, nie sal hy die koninkryk van God nie sien. En ek sê vanavond van hierdie kansel af, verskoon my ook vir jou. Vir jou, vir jou, vir elkeen hier, vir jou. As iemand nie weergebore word, sal hy die koninkryk van God nie sien. Jy mag christelik opgevoed wees, jy mag die Bybel uit jou kop ken, jy mag soos Nicodemus een geleerde in die teologie wees, jy mag prachtige mooie voorbeelde gelewe hê, jy mag 'n aangename persoonlikheid hê, jy mag voorgestel en lidmaat geword het van 'n kerk, gedoop, katekisasie, nagmaal gebruik, al die dinge. Maar as jy nie weergebore is nie, al is jy 'n dominee of 'n ouderling of 'n diaken of 'n kerklidmaat, as jy nie weergebore is nie, sal jy die koninkryk van God nie sien. Dis Jesus se woord. En vanaand staan die Heere Jesus en hy klop nog 'n keer aan jou hartsdeur. En die kere wat hy klop word al minder en minder en minder. Jy weet dit mos nie. Maar vanaand is hy nog by jou. Kyk, ek staan by jou hartsdeur en ek klop, as iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan en saam met hom altyd hou hy met my. Dis daar die geleentheid waar ek buig en erken, ek is 'n sondaar voor God en ek nooi Jesus in my lewe en vra, hy moet my vergewe en ek bekeer my van my sonde. Dan werk hy deur sy woord, deur sy gees, deur sy kosbare bloed in my hart. Al verstaan ek nie hoe dit werk nie, dit gebeur in my hart, wedergeboorte, hy maak my binnenkant nuut. Ek word 'n kind van God. Het dit al met jou gebeur, my vriend? As dit nog nie gebeur het nie, het jy vanavond nog 'n kans.
om jou leven vir die Here te gee. Amen. Kom ons buig ons hoofd. Vrienden, ons gaan net so met geboe hoofde gesloten oor sit. En ek wil graag een gebed doen. Maar terwyl ons so gebiddend ons hoofde buig en oor toemaak, wil ek een uitnodiging rig. Is hier dalk iemand vanaand en in jou hart het jy een begeerte om werkelijk weergebore te wees, om een kind van God te wees. Werkelijk. So begeerte word net deur die Heilige Gees gewerk, nie deur die duivel. En as daar so begeerte in jou hart is, moet dit nie onderdruk nie, want dit is die werk van die Gees van die Heer. Een beweging van die Heilige Gees in jou leven. As jy hierdie diep innige verlange het om 'n kind van God te wees, so weergebore te wees. En ek wil vir jou gebed doen, ek wil vir jou help. As hier iemand is wat sê, dominee, bid vir my, help my, steek het die hand op en laat sak die weer. En ek gaan het sien, die Here gaan het sien. Dankie, daar is hande wat opgaan. Die Here sien julle hande, laat sak het maar weer. Baie dankie. Nog iemand anders, bid ook vir my, dominee, ek wil my lewe vir die Here gee. Dankie, meneer, die Here sien jou aan. Dankie, dame. Baie dankie. Die Here sien jou hande wat opgaan. Ek gaan nou bid, is daar nog een en laatste een wat sê, sluit my ook in, dominee, help my ook, dankie, daar is nog aan. Ek gaan nou bid. En ek wil weer vraag dat die mense wat die hande opgesteek het, daar waar jy sit in jou bank, sagies in jou hart, saam met my bid. Ons gaan nou met die Here praat. Hy is hier by ons, soos die Bybel sê, hy staan hier by ons, al kan ons om nie sien of in hom raak nie. Die Here Jesus is nou hier by ons. En ons gaan nou met hom praat, en jy gaan saam met my, ek gaan jou help. Ons gaan met die Here praat, en jy gaan saam met my. Wees net opreg in jou binneste. Kom ons bid, sê vir die Here, sagies in jou hart. Hemelse Vader, ek wil ook graag die kind wees. Ek het hierdie verlange in my binneste om werkelijk een kind van God te wees. Daarom kom ek nou in die gebed en ek buig voor u. Ek bring al my sonde skuld na u toe. Vergewe my asseblief al my sondes. En Here, ek nooi u vanavond om in my hart in te kom, daar te kom woon. Ek maak my hartsdeur vir u oop nou. Ek neem u vanavond aan deur die geloof as my verlosser, as my saligmaker. Help my om u in die toekomst te dien met alles in my. Verlos my van die bande van sonde wat my bind. Dankie dat u my gebed hoor en dat u doen wat ek vraag. In Jesus naam.